Welkom terug. Ons is steeds besig met die gebeure rondom dag 6 en in hierdie episode gaan ons leer oor die skepping van die mens. Meeste van die inligting is op bladsye 34 tot 44 in die boek. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. En God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskape, man en vrou het hy hulle geskape. En God het hulle geseën, en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde, onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. Die groot oomblik het uiteindelik aangebreek, die oomblik toe God besluit het om die mensdom te maak. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. Wie is die ons waarna God hier verwys? Wel, dit is die drie persone waaruit die goddelike drie-eenheid bestaan. Ons hemelse Vader, die Seun van God, ook genoem die Woord in Johannes 1 vers 1, en die Heilige Gees. Maar wat het God bedoel toe hy gesê het, na ons beeld, na ons gelykenis? Wel, ek glo dit het te doen met die feit dat die mensdom baie spesiaal is vir God. En alhoewel God baie omgee oor sy hele skepping, is die mens heeltemal verskillend van al die diere, hoofsaaklik omdat die mens na Godse beeld geskaap is en dis iets van Godse natuur behoort te weerspieël. Met ander woorde, as ons na ander mense kyk en hulle na ons, dan behoort ons iets van God in mekaar raak te sien. Ons behoort nie iemand te sien wat soos 'n dier optree nie. Nee. Onthou jy nog daardie goeie vrugte wat ons volgens Galasiërs 5 vers 22 behoort te dra? Om hierdie rede het slegs mense, nie diere nie, die vermoë om 'n persoonlike verhouding met ons Skepper God te kan hê. Daar is perfekte harmonie tussen die drie persone van die drie eenheid. Is God se bedoeling dat mense ook in perfekte harmonie, in vrede en in liefde met mekaar behoort te leef. Maar weens sonde en selfsug kry ons nie dit reg om daardie karakter van liefde teenoor mekaar uit te leef nie. Ons kan dit nie uit ons eie doen nie. Dit is slegs deur die werking van die Heilige Gees wat ons kan leef volgens God se wil. Nou Moses was die skrywer van onder andere Genesis. In Genesis 2 vers 7 openbaar God aan Moses meer besonderhede oor hoe hy die mensdom geskaap het. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas, so het dan die mens 'n lewende siel geword. Ons leer hier hoe God die stof van die aarde geneem het om die mens te formeer. En eers nadat hy sy lewensasem, sy ruach, of sy gees, in die dooie vorm ingeblaas het, het daardie vorm 'n lewende wese geword, 'n lewende siel geword. Kyk mooi na die laaste woord in Genesis 2 vers 7. Daar staan dat die mens 'n lewende siel geword het. Daar staan nie dat God aan die mens 'n lewende siel gegee het, so asof die siel iets apart is nie. Maar God het die stof, die vleeslike geneem en sy asem, ruach, gees, daarin geblaas. En met die samevoeging van die twee, het die mens 'n lewende siel geword. Dit beteken dat die mens sterflik is, dat ons op hierdie stadium 'n sterflike siel is. Ons is slegs lewendig, omdat God se lewensasem ons dag vir dag lewend hou. As God daardie lewensasem sou wegneem, dan sou die mens wat 'n lewende siel is, maar net weer stof word. Kom ek verduidelik dit so. Daar langs jou bedjie het jy waarskynlik 'n lampie wat by 'n muurprop ingeprop is. Die lampie kan egter nooit 'n lig wees as hy nie krag deur die muurprop ontvang nie. Net so kan 'n mens nie 'n mens of 'n lewende siel wees sonder 'n kragbron, die lewende gewende asem, die ruach, die gees van God nie.
Daarsonder word die mens maar net weer stof en hou op om te bestaan. Ons kan dit ook beter verstaan deur na die volgende sommetjie te kyk. Het jy geweet dat as jy geel en groen meng, dan maak dit die kleur blou? So geel plus groen is gelyk aan blou. Amper op dieselfde manier, stof plus die asem van God is gelyk aan 'n lewende siel, 'n lewende wese. 'N lewende siel minus die asem van God is gelyk aan stof, dood. Dit beteken dat lewe deur God gegee word en wanneer daardie lewe eindig, dan gaan die asem terug na God wie dit gegee het. Jou liggaam word weer stof en jou siel, jou lewe, hou op om te bestaan. Voordat die silwerdraad verwyder word en die goue oliekruik val en die kruik by die fontein gebreek word en die wiel stikkend in die put val en die stof na die aarde terugkeer, soos dit gewees het en die gees na God terugkeer wat dit gegee het. Die goeie nuus is dat die Bybel die dood as 'n slaap beskryf. Hoe weet jy wanneer jy slaap? Jy weet mos nie, nê? Want jy slaap. Al wanneer jy weet dat jy geslaap het, is wanneer jy weer wakker word. En dit is presies hoe dit werk met die dood. Die dag wanneer jy doodgaan, gaan jy nie weet dat jy dood is nie. En jy gaan ook geen idee hê van hoe lank jy dood was nie. Jy gaan eers weet dat jy dood was, wanneer jy jou oogies weer oopmaak en Jesus voor jou sien met 'n reuse glimlag op sy liefdevolle gesig. Jy sien, liewe koningskind, ons was nooit veronderstel om dood te gaan nie. Maar as gevolg van die sondeval, waaroor ons in die volgende gedeelte gaan gesels, het dood in die wêreld ingekom. Jesus het egter 'n oplossing vir hierdie hartseer probleem, omdat hy vir ons 'n gratis geskenk het. 'N offer wat verseker dat elke mens wat in hom glo en doen wat hy vra, weer opgewek gaan word met sy tweede koms na die aarde. En sodra Jesus jou wakker maak, gaan hy vir jou 'n splinternuwe, onsterflike liggaam gee. Dit beteken dat jy nooit weer gaan seer kry, siek word of selfs dood gaan nie. Dit beteken verder dat almal wat in Jesus glo en sy gebooie gehoorsaam, eendag saam met hom in die hemelse paradys gaan lewe vir ewig. Daar gaan nooit weer sonde of dood wees nie en jy gaan nooit weer bang of hartseer of alleen voel nie. Is dit nie iets wonderliks om na uit te sien nie? So al is ons nou nogal bang om aan die dood te dink, onthou altyd dat wat God se kinders betref, die dood net 'n droomlose slaapie is terwyl ons ons hemelse paradys afwag. En dit is hoekom Martin Luther gesê het en ek vertaal dit vir jou. Ons moet leer om ons dood in die regte lig te beskou, sodat ons nie daarvoor hoef bang te wees soos in ongeloof nie. Want in Christus is dit inderdaad nie die dood nie, maar wel 'n soet en kort slaap wat ons bevry van hierdie dal van trane, van die sonde en van die vrees en uiterste van die werklike dood en van al die ongeluk van hierdie lewe. En ons sal veilig en sonder sorge wees, soet en saggies rus vir 'n kort oomblik, soos op 'n rusbank, tot en met die tyd, wanneer hy ons saam met al sy dierbare kinders tot sy ewige glorie en vreugde sal opwek. Want omdat ons dit 'n slaap noem, weet ons dat ons nie daarin sal bly nie, maar weer wakker gemaak sal word en sal leef, en dat die tyd waar tydens ons slaap nie langer sal blyk as dat ons nou net aan die slaap geraak het nie. Ons gesels later weer hieroor. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. God het die mens gekroon as heerser oor Eden, as ook oor die hele aarde. Dit beteken dat die mens oor elke lewende en nie lewende ding wat God geskaap het, plante, diere en hulle omgewing, moes heers. Hy het die mens met intelligensie geseën wat geen een van die ander geskape wesens gehad het nie. Dit is hoekom slegs die mens, nie die diere nie, God se wonderlike en fantastiese skepingswerke diep kan waardeer, daaroor kan regeer en daarvoor eer aan hom kan bring. God het egter nie die mens gemaak om net sy wonderlike werke te sit en bewonder nie, want hy het ook vir ons hande gegee om mee te kan werk.
as ook 'n brein en hart om oor daardie werk en Godse werke te kan nadink. Dit behoort ons gelukkig te maak. As die mense geluk regtig daaruit bestaan het om net mooi niks te doen nie, dan sou God nie vir Adam al op sy eerste bestaansdag 'n baie spesiale en lekker taak gegee het om te doen nie. Wat moes hy doen? Hy moes vir al die voëls en die landdiere name gee. En tot vandag toe hou ons nog steeds daarvan, om nie net vir mense en diere nie, maar sommer vir allerhande goed ook name te gee, selfs vir ons voertuie, ons fietse, ons speelgoed. Nou, Adam het geen tyd gemors nie, en sommer dadelik aan die werk gespring. Ek hoop jy doen ook dadelik jou werkie, as jou mama of jou papa vir jou vra om dit te doen. Adam was so opgewonde, dat hy hierdie opwindende taak sommer op dieselfde dag nog klaargemaak het. Nou, ek weet wat jy nou dink. Hoe kon Adam dit alles in net een dag gedoen het? Vooral as 'n mens na die groot verskeidenheid van diere wat vandag op die aarde is. Kyk. Wel, eerstens, die Bybel vertel vir ons dat Adam nie nodig gehad het om die diere te gaan soek nie, want God het hulle na Adam toe gebring. En die Heere God het uit die aarde geformeer al die diere van die veld en al die voëls van die hemel en hulle na die mens gebring om te sien hoe hy hulle sou noem. En net soos die mens al die lewende wesens genoem het, so moes hulle naam wees. So het die mens dan name gegee aan al die vee en aan die voëls van die hemel en aan al die wilde diere van die veld. Maar vir die mens het hy geen hulp gevind wat by hom pas nie. Onthou, op daardie stadium was die diere nie wild soos vandag nie. Hulle was mak en vriendelik en hulle het glad nie met mekaar beklei of mekaar probeer opvreet nie. Hulle was nie bang vir Adam nie, en hy was ook nie bang vir hulle nie. Tweedens was van die veediere, soos skape, beeste, varke, haase, perde en so aan, was daar waarskynlik minder as 12 oorspronklik geskape soorte. Die wilde diere van die veld het waarskynlik in die oop vlaktes geleef. God het ook nie vir Adam gesê om name vir al die diere op die hele aarde name te gee nie, soos byvoorbeeld die kruipende diere en die insekte nie. Het jy geweet dat slegs 2% van alle diere 'n rugstring het en dat die meeste van hulle eintlik visse is? Ons het ook 'n rugstring. Hierdie diere, as ook mense, word gewerweldes genoem, want jou rugstring bestaan uit wervels. Die Bybel gebruik die woord soort en nie die woord spesie nie. Vandag is daar baie tipes honde wat wolwe, jakkalse, vosse en so aan insluit. In die begin was daar egter net een hond of wolfsoort, waaruit al die verskillende wolwe, jakkalse, vosse en honde later ontstaan het. So Adam het beslis nie 'n miniatuur Doberman Pinscher of 'n worshond benaam nie, want hulle het in elk geval nog nie eens bestaan nie. Hy het hierdie oorspronklike dier net wolf of hond genoem. So ook was daar in die begin slegs een paar van elke oorspronklike olifantsoort. Daar was nog nie Indiese en Afrika olifante en stegodons en mastodons en mammoete nie. Adam sou op die meeste vir slegs ongeveer 1000 diere en voëlsoorte name moes gegee het. En as hy elke paar sekondes vir 'n diersoort 'n naam gegee het, dan sou dit hom slegs ongeveer 3 tot 4 ure geneem het om sy taak te voltooi. En ek dink dat hy dit so geniet het, dat hy waarskynlik nie eens agtergekom het hoe lank dit geneem het nie. Sy taak was dus glad nie so groot as wat jy dalk eers gedink het nie. Jy kan baie vinniger die skorrelgoed was, afdroog en wegpak as dit. Ons gaan in die volgende lesing in meer besonderhede hierna kyk. Adam was baie bevoorreg om in die pragtige tuin van Eden te kon bly en om soveel diere as sy vriende te kon hê. Nadat hy vir die diere name gegee het, het hy gesien dat elkeen sy eie maat gehad het wat perfek by hom en haar gepas het. Maar arme Adam het geen maat gehad nie. Hy was alleen. Adam kon baie duidelik sien dat hy anders was as die diere en veral ook anders as die ape. Anders kon hy mos maar net een van hulle as sy maat gekies het. Is dit nie vreemd toe mense vandag so desperaat na ooreenkomste tussen mense en ape soek nie? God het geweet dat Adam alleen was en dat hy ook 'n maat nodig sou hê. Maar miskien, net miskien,
wat God gehad het, dat Adam self moes sien, dat daar geen maat vir hom onder die diere, en vooral nie onder die ape was nie, omdat hy heeltemal van al die diere verskil. God het besluit om iets baie spesiaals te doen. Hy het Adam aan die slaap gemaak, en tydens die heel eerste operasie ooit, het God een van Adams ribbebene geneem, om sy maat mee te maak. Sien jy dat die been uit Adams sy gekom het, nie uit sy voet, sodat Adam belangriker as sy maat sou wees, of uit sy kop, sodat sy maat belangriker as Adam sou wees nie. Nee, Adam se maat is geskape om langs hom te staan, om sy helper en sy maat te wees. Toe Adam sy oë oopmaak en haar vir die eerste keer gesien het, moes het letterlik liefde met die eerste oogopslag gewees het. Ek dink hy was vir 'n oomblik skoon verlam met jellybene. Sy moes absoluut beeldskoon en prachtig in haar volmaaktheid gewees het. Adam het haar Eva genoem. Dit beteken lewe. En dis eintlik die perfekte naam, want Eva sou uiteindelik die moeder van die hele mensdom word. Dit beteken dat elke liewe mens wat nog ooit bestaan het, familie van Adam en Eva is. Jy kan daaroor gaan lees in Handelinge 17 vers 26. Dit beteken verder dat elke mens op aarde eintlik familie van mekaar is. Het jy geweet dat jy deel is van so 'n groot familie? Nou jy is ek 'n bietjie bekommerd oor arme Adam. Daar sit hy nou met een minder ribbebeen. Toe maar jy hoef glad nie bekommerd te wees nie, want ons almagtige Skepper God weet altyd presies wat hy doen. Het jy geweet dat die ribbebeen die een been is wat weer kan groei as die omringende membraan, die periosteum, nie beskadig word nie? So Adam se ribbebeen het weer gegroei. En hulle kinders wat nog gebore sou word, het ook die regte hoeveelheid ribbebene gehad. En God het hulle geseën en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde, onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. God het Adam en Eva geseën en vir hulle gesê om baie kinders te hê en om die aarde te vul. So op die 6de skepingsdag het God ook die huwelik ingestel. En die huwelik is tussen een man en een vrou. Nie tussen een man met baie vroue of een vrou met baie mans, of tussen twee mans of tussen twee vrouens nie. God het ook nie die huwelik ingestel tussen Adam en Anton of Eva en Elsa nie. Die huwelik tussen een man en een vrou is dus 'n goddelike en heilige instelling. Enige iets buiten dit word nie deur God erken as 'n huwelik nie. Dit maak nie saak hoeveel menslike reëls daaroor gemaak word nie. God het ook vir Adam en Eva as rentmeesters van sy skepping aangestel. Dit beteken hulle en ons is veronderstel om vir die aarde te sorg en daarvoor om te gee. Het julle geweet dat ons nasionale parke se lese Custos Naturae is? Dit beteken bewaarder van die natuur. Dis so jammer dat ons hierdie goddelike opdrag so verwaarloos het. Verder het God gesê, ek gee nou aan julle al die plante wat saad gee, wat op die hele aarde is, en al die bome waar boomvrugte aan is, wat saad dra. Dit sal julle voedsel wees, maar aan al die diere van die aarde, en al die voëls van die hemel, en al die kruipende diere op die aarde, waarin 'n lewende siel is, gee ek al die groenplante as voedsel. En het was so. Toe sien God alles wat hy gemaak het, en het was baie goed. En het was aand en het was môre, die 6de dag. Eden beteken plesier of vreugde. Adam en Eva was baie bevoorreg om in die enigste regte, egte paradys wat nog ooit op aarde bestaan het, te kon leef. Vandag weet ons nie meer waar die tuin was nie, want die tuin is deur die wêreldwye vloed vernietig. Ons gaan later leer oor daardie vloed. God het vir Adam en Eva verduidelik dat hulle van enige boom in die hele pragtige tuin se vrugte kon eet. Almal behalwe een. En dit was natuurlik die boom van kennis van goed en kwaad. Dis darem maar 'n vreemde naam vir 'n boom, nê? Ons gaan later gesels oor daardie boom. Hulle sou altyd genoeg gehad het om te eet, omdat elke soort boom deur die sade binne in die vrug
nog meer van sy eie soort sou kon produseer. Die vrugte sou altyd vars en soet en voedsaam gebly het. Selfs al die diere het plante geëet as voedsel. En dit sluit diere in wat ons vandag as roofdiere ken, byvoorbeeld die leeu. Eers na die vloed het God vir die mensdom toestemming gegee om vleis te mag eet. Dis baie duidelik dat alles geskape was om absoluut pragtig, perfek en volmaak te wees. Die vrugte het nie vrot geword en die blare het nie afgeval nie. Daar was geen boosheid of kwaad, siekte, lyding, pyn of hartseer en daar was veral geen dood nie. Gedurende die Skeppingsweek het God sy skepingswerke 6 keer as goed beskryf, maar toe hy ten die einde van die 6de dag na sy voltooide skepingswerke kyk, het hy dit as baie goed beskryf. Toe sien God alles wat hy gemaak het en dit was baie goed en dit was aand en dit was môre, die 6de dag. So is dan voltooi die hemel en die aarde met hulle ganse leermag. Sjoe, maar dit was daarom al vir jou 'n besige dag. Tyd om 'n bietjie te rus. En dit bring ons dan by die laaste dag van die Skeppingsweek, maar voor ons daarby gaan kom in die volgende episode, kom ons gesels net vinnig weer oor evolusie. Die Bybel vertel vir ons dat God elkeen van hierdie diere volgens sy soort geskape het, net soos wat hy met die plante gedoen het. God het die diere geseën en vir hulle gesê om vrugbaar te wees en te vermeerder. Nou wat beteken dit? Dit beteken dat elke soort slegs meer van sy eie soort kon voortbring. Met ander woorde, God het elke diersoort so geskape, dat hulle slegs babaatjies van hulle eie soort kan voortbring. Onthou jy nog die voorbeeld van die druiwe en die lemoede? Een soort het nog nooit en sal ook nooit aan 'n ander soort kan voortbring nie. 'N Olifantsoort kan byvoorbeeld nooit 'n renostersoort voortbring nie en 'n hondsoort kan nie 'n katsoort voortbring nie. Alhoewel daar vandag groot verskeidenheid honde en katte voorkom, is honde nog steeds honde. Katte is katte en olifante is olifante. Alhoewel sommige mense glo dat voëls vanuit reptiele, met ander woorde, 'n ander soort geëvolueer het, weet ons dat dit heeltemal onmoontlik is. Eerstens, omdat die Bybel glad nie van so iets praat nie. Tweedens, dit is die teenoorgestelde van dit wat ons in die Bybel leer, want landdiere soos reptiele is eers na die voëls geskape. So hoe kon die voëls vanuit reptiele geëvolueer het, as reptiele nog nie eens bestaan het nie? Derdens, God het aparte soorte geskape wat nie met mekaar kan paar en nakomelinge voortbring nie. Voëls en reptiele is aparte soorte. Vierders, daar bestaan absoluut geen bewyse wat hierdie idee dat voëls vanuit reptiele geëvolueer het ondersteun nie. As dit werklik waar was, dat een soort in 'n ander soort kon verander, behoort ons miljoene, der miljoene voorbeelde daarvan in die fossielrekord te kan sien. Die fossielrekord is die aarde se begraafplaas van die vloed. Ons behoort voorbeelde te sien van visse wat geleidelik in paddas verander, reptiele wat geleidelik in voëls verander en natuurlik 'n paar aapagtige kreature wat geleidelik al hoe meer en meer soos 'n mens begin lyk. Maar helaas, daar is niks. Net mooi niks in die fossielrekord wat enigsins soos oorgangsvorme lyk nie. Alle vlees is nie dieselfde vlees nie, maar die vlees van mense is anders as die vlees van vee en die van visse anders as die van voëls. Dink 'n bietjie hieroor na. As evolusie die waarheid was en werklik gebeur het, behoort daar mos nou eintlik baie meer oorgangsvorme as oorgangsvorme is iets wat geleidelik in iets anders verander. Daar behoort meer oorgangsvorme as eindvorme te wees. Eindvorme is dit wat ons vandag kan sien. Ons verstaan ons nou baie mooi wat evolusie beteken, dat een soort, 'n vis, aan 'n ander soort, 'n padda, moes verander het. So kom ons verbeel ons dat die diamant in die volgende prentjie een soort is en dat hy nou in 'n ander soort, 'n sirkel, moet verander. Indien dit moontlik was, dat so iets kon gebeur, behoort daar 'n enorme groot hoeveelheid oorgangsvorme tussenin te wees, wat geleidelik, baie geleidelik, al hoe meer soos 'n sirkel begin lyk. Daar behoort dus baie meer oorgangs as eindvorme te wees. Die waarheid is egter dat hulle glad nie
bestaan nie. Behalwe natuurlik in die verbeelding van sommige mense. Jy kan meer daaroor gaan lees in hoofstuk 4 van my ander boek en sommer self sien wat evolusionistiese wetenskaplik is aangaande die afwesigheid van hierdie oorgangsvorme sê. Kom ons kyk in die volgende episode na die laaste dag, die kroningsdag van die Skeppingsweek.